1 Johannes 3 vers 16 sê: "Hieraan het ons die liefde leer ken dat hy sy lewe vir ons afgelê het en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê." Baie mense vandag ly aan die ek-probleem en dit is duidelik aan aanhoudende simptome soos hoe ek dit wil hê, hoe ek dit sien, hoe ek dink, hoe ek voel en hoe ek dit sou gedoen het. Baie kinders van die Here struikel oor die ek-ding. Ek is die vyand van eenheid. Ek gee net eenvoudig nooit in nie. Ek wil altyd dinge my manier hê. Ek is net geïnteresseerd in sy eie gemak en sy eie agenda. In Titus 1 vers 7 waarsku Paulus vir Timoteus oor geestelike leiers wat gedryf word deur die eie ek. Eie ek sukkel om onderdanig aan God se gesag te wees en bevorder nie eenheid in die liggaam van Christus nie. Dit begin by goed soos ek het nie van sy liedjiekeuses gehou nie. Sy preek was vandag te lank vir my. Wanneer ons die eie ek op sy sit en vergader in sy naam om sy seun te verhoog en te aanbid in sy teenwoordigheid, dan is voorkeure vergete en weet ons ons doel is alles net vir hom. Abba Vader, Here, kom help ons om in hierdie volgende paar dae en weke en maande wat kom te waak teen die eie ek. Here, dat dit nie sal gaan oor ons nie, dat ons sal minder word sodat U kan meer word. Here, dat dit net vir ons oor U sal gaan en oor niks anders nie, om U naam groot te maak. In Jesus se naam. Amen.